Goeienaand, broers en sisters. Baie welkom. Ons is, of dalk is het net ek, maar is dankbaar ons is so ver in hierdie week in. So mag die Here op een baie besondere wijze ook vanavond met ons wees en in die geleentheid gebruik om vir ons verder te vorm. Ons gewone afkondigings, Bijbelgenootskap, collecte by die deure, as jy ietsie het, sop en brood in die sysaal in Kosmos na die diens en dan Esther hulle Caritas mandjie staan in die portaal as jy dalk iets nie bederfbare kos saamgebring het om vir hulle te help met die mense by ons wat swaar kry, dan sal ons bly wees as jy dit daar insit. Daar sal ook nog Sondag geleentheid wees dat jy 'n bydra kan lewer wat dit betref. Dan het ons vanavond vir Herman Lindhout hierso, hy het al een vorige keer kom praat oor die Eliza Jo project, so hy gaan vanavond weer, net na afloop van die boodskap, gaan hy met ons deel waar oor dit gaan, en dan hoop ons dit rek ook jou kop nog een bietjie weier, na nog een geleentheid, waar jy kan betrokke raak, iets doen, of dan nou net vir hulle bid, of wat ook al die situasie is. Kom ons raak voor die Here stil. Here, vir die voorreg om nog weer een keer so by mekaar te wees, hierdie week, rondom die woord, in volkome vryheid, sonder dat ons bedreig word, sonder dat daar enige gevaar in is vir ons. Daarvoor kom loof en prys en dank ons U. Want ons weet, Here, ons verdien dit nie. Inteendeel, eintlik dink ek, besef ons nie die groot voorreg wat ons het, om in vryheid U naam aan te roep en in U diens te staan nie. Here, maar ons het nodig om meer sensitief te raak vir U stem, vir U wil. En daarom is ons gebed dat ook vanaand se geleentheid U ons nog meer sal vorm, nog een stukkie nader aan U sal trek, sodat ons U stem duideliker sal hoor. Dat ons regtig kan wees waartoe U vir ons geroep het, U verteenwoordigers. Word daarom asseblief verheerlik ook deur ons saam wees vanaand. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. So ons vorder nou met ons week, ons is op Barnabas se spoor, deur Handelinge en ons trek vanaand by Handelinge 15 en vanaand gaan ons kyk wat wil daai hoofstuk vir ons leer oor geloofsonderskeiding. Met ander woorde, wanneer ek en jy in 'n krisis situasie beland, wat doen ons om te weet wat wil die Here dat ons moet besluit of moet doen? En ons hoop dat ons aan die hand van vanaandse gedeelte iets daarvan sal kan leer. So als en als weet ons waarmee ons bezig is, is eindelijk, maar net dat die Here bezig is om ons al verder en verder te vorm, om die potentiaal wat hy in ons ingeskape het, blink te wryf, dat ons meer effektief sy lig kan laat skyn waar ons is, met die nodige gawes wat ons nodig het. Want so glo ons dat die Heilige Gees vir ons dit gee wat ons nodig het in elke situasie om te weet wat om te doen. So, laat ons dan onsself in die lig kom stel vanaand, maar voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons staan op en dan sing ons eerste paar liedere saam. Loof om met die trommel, loof om met die harp, loof
Here, ons erken dat in hierdie breekbare liggame van ons dra ons skatte rond. Maar skatte waarna ander mense smag. En daarom het ons nodig, Here, dat U ons kom toerus met wat ons nodig het. Dat ons dit wat U ons gegee het kan sigbaar maak. Dat ander mense iets van U self in ons lewens en in ons lewensstyle kan ervaar. Daarom ons bede, kom vorm ons dan verder tot die eer. Amen. Ons lees vanavond een aansienlike gedeelte, so hoofstuk 15 van Handelinge, ons lees al 35 verse daarvan. So julle sal sien hoekom dit nodig is dat ons maar die hele hoofstuk lees, so kom ons lees. Paulus en Barnabas is nou terug van hulle eerste sendingreis in Antiochië en hulle het pas daar aangekom, dan lees ons die volgende. Daar het mense van Judea afgekom, dit is nou in Antiochië, en die gelowiges wysgemaak, as julle nie die gebruik van Moses nakom deur julle te laat besny nie, kan julle nie gered word nie. Toe Paulus en Barnabas hulle daarteen verset en in 'n heftige meningsverskil met hulle betrokke geraak het, is daar besluit dat hulle twee en nog 'n paar ander van die gemeente na die apostels en ouderlinge in Jerusalem moet gaan in verband met hierdie vraagstuk. Nadat die gemeente hulle van die nodige vir die reis voorsien het, het hulle deur Fenisië en Samaria gegaan en vertel van die bekering van die heidene. Hieroor was al die gelowiges baie bly. Ek onderbreek gegaan myself net om weer vir julle te sê die belang van stories vertel. Jy weet dat soos wat hulle gegaan het, het hulle vertel van die reaksie van heidene op die evangelie. En dis regtig net 'n kant aantekening, net om jou te motiveer, dat wanneer die Here met jou op pad stap, dat jy nie skaam moet wees om daaroor te praat nie. Want het gaan nie oor jou nie, het gaan oor God. Ons skuld mekaar geloofstories, want dit moedig ander mense aan om nader aan die Here te leef en ook te soek vir sy vingerafdrukke in hulle eie lewens. Skies vir die nota. Vers 4. Toe hulle in Jerusalem aankom, is hulle deur die gemeente, die apostels en die ouderlinge verwelkom. Hulle het vertel wat God alles deur hulle gedoen het. Maar party van die gelowiges wat vroeër fariseërs was, het na vore gekom en gesê, die bekeerlinge moet besny word en aangesê word om die wet van Moses te onderhou. Die apostels en die ouderlinge het toe bymekaar gekom om hierdie vraagstuk te bespreek. Na lang bespreking het Petrus opgestaan en vir hulle gesê, broers, julle weet dat God my lankal uit julle geledere gekies het om die evangelie aan die heidenasies te verkondig, sodat hulle kan glo. En God, wat die harte ken, het dit bevestig deur die Heilige Gees aan hulle te gee, net soos aan ons. Hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie. Hy het ook hulle harte deur die geloof gereinig. Waarom wil julle dan nou God se geduld op die proef stel deur op die nek van die gelowiges uit die heidenasies 'n juk te lê wat ons voorvaders nie in staat was om te dra nie en ons ook nie? Nee, ons en ook hierdie gelowiges glo dat ons deur die genade van die Here Jesus gered word. Daarna het al die mense stil gebly en na Barnabas en Paulus geluister. Hulle het vertel van die tekens en wonders wat God deur hulle onder die heidenasies gedoen het. Toe hulle klaar was, sê Jakobus, broers, luister na my. Simon het verduidelik hoe dit God self is wat begin het om na die heidenasies om te sien deur vir hulle 'n volk uit hulle te versamel. Vir hom ten minste, 'n volk uit hulle te versamel. Die profete sê dieselfde. Daar staan geskrywe, daarna sal ek terugkom en ek sal die vervalle huis van Dawid weer opbou en ek sal sy bouvalle herstel en dit weer regmaak, sodat al die ander mense die Here kan soek. Ja, al die heidenasies wat ek geroep het om my eiendom te wees, sê die Here wat hierdie dinge doen.
Dit is van ouds af bekend. Daarom meen ek dat ons dit nie moeilik moet maak vir die heidene, wat hulle tot God bekeer nie. Maar ons moet vir hulle skrywe om nie vleis te eet wat aan 'n afgod geoffer is nie, want dit is onrein, dat hulle onsedelikheid moet vermy. Geen dier wat verwurg is, moet eet nie, en ook nie bloed nie. Hierdie voorskrifte van Moses word immers van ouds af in elke stad aan die mense voorgehou. Elke Sabbatdag word dit in die sinagoges voorgelees. Daarna het die apostels en die ouderlinge saam met die hele gemeente besluit om mense uit hulle geledere saam met Paulus en Barnabas na Antiochië toe te stuur. Hulle het vir Judas, wat ook Barsabbas genoem is, en vir Silas gekies, manne wat die achting van die gelowiges geniet het. Hulle het die volgende brief saamgestuur. Van die apostels en die ouderlinge, julle broers, aan die gelowiges uit die heidendom in Antiochië, Syrië en Cilicië, groete. Ons het gehoor dat daar mense van ons afgekom het, wat julle verwar het en ontstel het deur dinge te sê waarvoor hulle geen opdrag van ons ontvang het nie. Daarom het ons eenparig besluit om manne te kies en na julle toe te stuur. Hulle vergesel ons geliefde Barnabas en Paulus, want hulle lewe of wat hulle lewe gewaag het vir die naam van ons Heer Jesus Christus. Ons stuur nou vir Judas en Silas om ook mondeling hierdie dinge aan julle oor te dra. Die Heilige Gees en ons het besluit om geen verdere las op julle te lê as net hierdie noodsaaklike dinge nie. Dat julle nie vleis moet eet wat aan 'n afgod geoffer is nie, ook nie bloed nie en ook geen dier wat verwig is nie, en dat julle onsedelikheid moet vermy. As julle van hierdie dinge weerhou, doen julle reg. Hartelike groete. Die afgevaardigdes het afskeid geneem en na Antiochië toe gegaan. Daar het hulle al die gelowiges by mekaar laat kom en die brief oorhandig. Die gelowiges het dit gelees en was baie bly oor die bemoedigende boodskap. Judas en Silas, wat self ook profete was, het lank met die gelowiges gepraat en hulle bemoedig en geestelik versterk. Nadat Judas en Silas geruime tyd daar gebly het, het hulle teruggegaan en die groete van die gelowiges oorgedra aan die wat hulle afgevaardig het. En nou sê hulle sien is daar vers 34 weg. Dis maar omdat sommige manuskripte sê dat Silas het besluit om 'n bietjie langer daar te bly, maar die manuskrip wat gebruik is vir die vertaling, die het dit nie ingehaat nie. Vers 35, Paulus en Barnabas het 'n tyd lank in Antiochië gebly en saam met baie ander onderrig gegee en die woord van die Here verkondig. Ons lees net so ver. So ek lees iewers en ek het geen ondervinding daarvan nie. Maar dat iemand vertel dat as 'n diepsee duiker hy veral die eerste keer wat hy baie baie diep geduik het, het hy hierdie angstige ervaring gehad dat toe hy op daai diepte kom waar daar geen lig meer was nie, sê hy was het hand nie 2 cm voor sy oë kon sien nie, het was soos in pikdonker. Hy sê, en weet julle wat dan gebeur is, dan raak 'n mens gedisoriënteer, dat jy later dan nie meer weet waar is bo en onder nie. Jy weet, en as jy dan angstig raak, jy begin swem, en op daai stadium het jy nou nie meer, jy weet, is daar niks wat vir jou laat voel, dat jy moet opgaan boontoe nie. So jy kan in 'n rigting swem en het kan af onder toe wees, of jy kan dwars swem, dood eenvoudig omdat jy gedisoriënteer is. En toe vraag sy vriend vir hom, en dan, wat maak jy dan? Hy sê, weet jy, toe onthou ek wat het my duikinstrukteur vir my geleer. Hy het vir my gesê, voel net waar die borrels gaan wat jy uitasem. Want borrels gaan altyd op. En hy sê, dit bied aan 'n duiker op daai diepte sekuriteit, dat hy weet waar is bo en onder. Interessante storie, nie? Maar hoekom sal ek het vir jou vertel? As jy in so'n situasie beland soos daai ou, dan wonder jy wat is die waarheid.
En hoe kan jy die waarheid in die hande kry? En gelukkig is daar vir hom raad. Maar weet julle, ons kom baie keer in lewenssituasies waar jy voor 'n keuse gestel word en jy baie vinnig moet besluit wat jy moet doen. En heel dikwels het jy nie eintlik 'n idee van wat is nou eintlik reg en wat is verkeerd nie. En dan vra jy weer vir jouself die vraag, wat is nou eintlik die waarheid? Want jy die waarheid nodig om vir jou rigting te gee. Nou, dis nog alright, is dit soms ek elke dag se probleempies is waarmee jy mense te doen kry. Maar weet jy, wanneer het lewensveranderende besluite is wat jy in 'n oomblikse tyd moet neem, dan is 'n mens regtig verleë om te weet wat sy waarheid. Ons kom later weer terug daarna toe. Paulus en Barnabas is nou op pad terug van hulle eerste sendingreis. Ons het nou vir hulle gevolg waar hulle van Antiochië afgereis het, deur Cyprus, by Salamis aangegaan in die lengte van Cyprus deurgewerk na Paphos toe, na die gouverneur toe, en toe is hulle op na Perge toe, en van Perge na daai Antiochië in Pisidie, en julle sal onthou dat hulle daar so weggejaag is, en toe het hulle maar gevlug af na Iconium toe, en Iconium het precies dieselfde gebeur as in Antiochië, en toe is hulle Lystra toe, Lystra in Derbe omgewing, en in Lystra was mense baie angstig om eintlik die evangelie te hoor en so, maar dit is waar die hele situasie plaasgevind het, waar die verlamde man beginne loop het, nee, en toe het hulle gedink, dit is die gode wat mens geword het, en wat in hulle verskyn het. En kort voor lank het daar mense toe nou van Antiochië en van Iconium af in Lystra aangekom, en hulle het gou-gou vir die klomp mense opgery, so dat hulle uiteindelik vir Paulus met klippe gegooi het en om vir dood uit die stad uitgesleep het. Gelukkig was hy nie dood nie, en hulle Derbe toe gevlug. Daar het hulle die evangelie toe verkondig, gemeente gestig, en toe het hulle weer die lang pad teruggevat, en hulle gaan terug na al die gemeentes toe waar hulle aan was, en hulle gaan haak weer een bietjie vas in Perge, waar hulle die eerste keer nou nie eintlik vreselik gewerk het, en ook daar so het daar mense tot geloof gekom. So op pad terug, het hulle, soos wat hulle by die gemeentes aangegaan het, het hulle nou net so bietjie opgevolg op dit wat hulle gedoen het. So hulle het by die gelowiges wat toe nou in daai stede was aangegaan, en het vir hulle bemoedig en moed ingepraat en vir hulle gesê, julle moet onthou, voor ons kan deel kry aan die koninkryk, gaan dit nog eers baie swaar kom, raak. Ons lees al van dit alles aan die einde van hoofstuk 14, die vorige hoofstuk. En dan het hulle net om die gemeente in stand te hou in daai dorpie, het hulle in elkeen van daai dorpies het hulle ouderlinge gekies. Want daai ouderlinge moes sorg dat die gemeente bly voortbestaan in hulle afwesigheid. En toe het hulle daarvan nou uiteindelik teruggegaan Antiochië toe. En die mense in Antiochië was baie bly om hulle terug te kry en hulle het onmiddellik die gemeente by mekaar gekry en toe het hulle begin vertel. En die mense was so opgewonde en bly oor die heidenasies se positiewe reaksie op die evangelie boodskap en dat baie van hulle tot bekering gekom het. Dit was inderdaad vir hulle lekker om dit met die mense te deel. Maar hulle was nie lank in Antiochië terug nie. Toe duik daar mense op uit Judea uit. En hulle begin die story versprei dat nie een van daai mense, die gelowiges uit die heidenasies, eintlik gered is voordat hulle nie besny is nie. En dan ontstaan daar 'n reuse geskil tussen Paulus en Barnabas en hierdie mense wat hierdie nuusdraers was. Is soveel so dat die gemeente toe by mekaar kom en sê, maar dit kan nie so aangaan nie. Kom ons stuur dan nou vir julle as 'n afvaardiging met nog 'n paar mense saam met hulle Jerusalem toe, daar waar die apostels by mekaar was. Laat julle daar
as kom ons noem het nou maar eerste synode van die kerk by mekaar kan sit en besluit, wat staan ons te doen? Wat is die waarheid? Het hierdie mense een punt beet of het hulle nou nie een punt beet nie? So eindelijk is die vraag, hoe word mense gered? Op grond waarvan? En as hulle terugkom in Jerusalem, dan kom die gemeente voor, of die kerk dan nou eindelijk voor hierdie kruispad te staan, waar hulle dringend moet weet, wat is die waarheid? Wat staan hulle te doen in hierdie betrokke situasie? En daarvoor sou hulle inderdaad geloofsonderskeiding nodig hê. So Paulus en Barnabas kon vir hulle vertel van aanslagte op die kerk van buite af, toe hulle op hulle eerste sendingreis was. Ek weet dat hulle tot vir Paulus vir dood achtergelaat het, na hulle om die klippe gegooi het. Dit is externe weerstand teen die kerk. Wat maar nog altyd daar was en wat altyd daar sal wees. Maar wat hulle hiermee te doen kry, is 'n interne weerstand binnen in die kerk, wat dreig om die kerk in stukke te skeer. En hulle weet hoe God voel oor kerk eenheid. Daarom was het vir hulle belangrik dat daar oplossing gevind moes word, antwoorde gekry moes word. Is het dan waar, dat iemand wat uit die heidenasies uitkom, en gelowig raak, eers 'n Jood moet raak, deur besny te word, voordat hy gered is? Of wat is dan nie die waarheid? Konflik is 'n lelike ding nie. Ons hou niemand daarvan nie. So, miskien is het goed, dat ons voor ons verder gaan, net so 'n woordjie sê oor konflik. Want jy sien, konflik kan mense uit mekaar uitskeer. Maar konflik kan ook 'n groei geleentheid wees. Afhangende van hoe ons na konflik kyk. Maar vir konflik om 'n groei geleentheid te raak, moet dit baie netjies bestuur word. Dit moet mooi hanteer word. Want kyk wat makkelijk kan gebeur, en ek verbeel my al, met Paulus' persoonlikheid sou dit makkelijk met hom kon gebeur het, maar dit gebeur nie in hierdie geval nie, so ek het geen grond om te sê wat ek sê nie. Maar jy weet, met konflik kan dit baie makkelijk gebeur, dat jy luister na die persoon, en hou, ons praat van konflik binnen in die kerk, nie? Dis ondergelowiges. Dit sou makkelijk kon gebeur dat as daar iemand is wat 'n probleem het met dit wat ons doen, of met een of ander leerstelling wat ons aanhang, dat hulle na ons toe kom en ons konfronteer daarmee, en dat jy so 'n persoon doodeenvoudig ignoreer en aangaan asof hy nie bestaan nie. Julle kry die gevoel, nee. Dis die makkelijkste wat jy kerk in twee skeer. Dis wanneer mense dan sê, nou het ek genoeg gehad en dan stap hulle uit. En daai tyd het hulle nog nie gedoen nie, maar in die tyd waarin ons is, stig hulle sommer 'n nuwe kerk. So, dis definitief nie die antwoord nie. So, dit konflik moet op 'n manier bestuur word. Maar nou is die ander gevaar weer, en ek is nou weer makkelijk in die struik trap, omdat ek hou van konflikkie, soek ek so vinnig as moontlik vrede. En dan tref jy baie keer kompromie wat nie heeltemal gebaseer is op dit wat reg is nie. So die gevaar is dat jy so kan saamsmelt, jy weet dat jy amper soos 'n verkleermannetjie raak, dat jy begin die kleer kry van die omgewing waarin jy jouself bevind. So, ons kry die aanvoeling, dis ook nie reg nie.
om dit conflict te bestuur, dat dit een geleentheid tot groei kan wees, is wanneer jy saam gaan sit en dit geloofsonderscheidend hanteer. Groot woord om te sê, om saam te soek na die antwoord, saam te soek na die waarheid. Maar dit vra volwassenheid. Dit vra dat jy aan die tafel sal gaan sit en dat jy jou eie voorkeure sal neerle. En dat die mens objectief na die probleem sal probeer kyk. Wat ons kry in Jerusalem, is nie een heen en weer praterij gog om te kyk waar hulle mekaar kan vind nie. Wat ons in Jerusalem kry in hierdie eerste groot kerkvergadering, is dat daar regtige ernstige soeke was na die wil van God in hierdie omstandighede. En daarom is het die moeite werd dat ons een bietjie kyk na wat precies gebeur in Jerusalem. Die eerste ding wat ons sien wat gebeur, is dat die gemeente by mekaar kom. Dit is nou die apostels en die ouderlinge en die gemeentelede. En dat allemaal in hierdie gesprek deelneem. Allemaal het een stem. Daar was hier een kwestie van, jy weet, ach, hier moet ons klaar wees, want, jy weet, die goalie begin of wat ook al, jy weet. Ek is een beetje ver terug nou. Geen druk. Hulle het hulle tyd gevat. En allemaal wat wou praat, het gepraat. En natuurlijk het hulle geluister na Paulus en Barnabas. Maar toe hulle vertel van hierdie, jy weet die heidene wat tot geloof gekom het, het dit die mense wat gelovig is, maar wat voorheen fariseers was, dwars in die kop gesteek. Want julle moet onthou dat die fariseers vastgestaan het op die Joodse wette en hulle gebruike. En hulle het meer wette en gebruike gehad, selfs as wat die Here vir hulle gegee het. En daarom is het vir hulle moeilik om, selfs nadat hulle tot geloof gekom het, om daai goed neer te lê. En hulle hoef nie noodwendig nie, maar dalk moes hulle net kyk, wat is wesenlik? Wat is wesenlik vir 'n mens se geloof? Maar dis hulle wat uiteindelik dan kom met die aandrang dat die heidene wat tot geloof kom, besny moet word. Dan sien ons dat daar lang, lang bespreking volg. En uiteindelik as allemaal hulle gesê het, vanuit hulle eie ervaring en wat hulle dink en hoe hulle die situasie sien en verstaan, dan staan Petrus uiteindelik op en hy begin vertel. En ons weer by stories. Hy vertel sy story van toe hy geroep is om na heidene toe te gaan, in hulle huis in te gaan. Wat vir hom, wat 'n Jood was, sleg moes gewees het. Maar die Here het met daai gesig, met daai doek wat uit die hemel uitgekom het met die onrein diere, het die Here vir Petrus vrygemaak van sy eie vooroordele. Sodat hy moes sien dat mense uit die heidendom vir God net so aanvaarbaar is as die heiligste Jood. Daarom dat hy opstaan en dan vertel hy sy story en dan sê hy, mense, ek verstaan nie wat julle vir my sê nie, want ek het self gesien hoe dat heide dan tot geloof kom en hoe God self handel en die Heilige Gees oor hulle uitstaat. En daarom is het vir my 'n bevestiging dat die besnydenis nie belangrik is nie. Daarom staan Petrus so af en ek kan om eintlik amper hoor gesels, want hy was 'n ou wat nogal driftig kon raak. Ek kan eintlik hoor hoe hy vir hierdie mense sê, hoe kan julle iets kom bind op hierdie heidense gelowiges, wat ons voorouers en ons ookie kon nakom nie?
Laat ons dit nie aan hulle doen nie. Hulle is deur hulle geloof gered. En dan in vers 11 sê hy in soveel woorde, net die genade van die Here Jesus Christus, deurdat jy dit glo, word jy gered. Niks anders nie. En dit antwoord dan eintlik ons vraag van netto. Die vraag, wat is eintlik die waarheid? Hoe word mense eintlik gered? Petrus antwoord dit vir ons. Die klem val op geloof alleen. En die bewys daarvan is dat die Heilige Gees uitgestaat is oor die mense. Want toe Petrus klaar gepraat is, toe staan Barnabas en Paulus op, en ek is doodseker, dat Paulus weer die woordvoerder was, maar wie ook al gepraat het, hulle vertel toe hulle story, hoe hulle op hulle eerste sendingreis was, en hoe die heidene gereageer het op die evangelie. En hierdie slag luister die mense in die gemeente in Jerusalem met 'n ander oor, minder kritisch, na hulle. Hoor hulle hoe God aan die werk is onder heide nasies. Ons hoor dus dat daar na almal wat hulle stories vertel het, hulle insette gelewer het, dat die getuienis stories van Petrus en Barnabas en Paulus 'n belangrike rol gespeel het. Hoekom? Want hierdie getuienisse het gewys hoe dit lyk waar God werk. En as ons gaan kyk na hoe God werk, dan help dit ons om 'n geloofsonderskeidende antwoord op ons vraag te kry. Maar dis nog nie al nie. Toe hulle klaar gepraat het, toe staan Jakobus op, die broer van Jesus, wat die leier was van die kerk in Jerusalem. En hy begin praat, en toe hy begin praat, toe sluit hy aan by Petrus. Hy noem hom net Simon, hè. Soos my pa, jy weet, my pa het nie vir my Johan gesê nie, het vir my Johannes gesê, die naam wat hy gesê het, as hy vir my kwaad was. Later aan was het net Johannes. Nou, Jakobus praat van Simon, sy eerste naam. En dan sê hy, soos wat Simon gesê het, moet ons nie 'n ondraaglike las vind op hierdie mense nie. En dan haal hy die woord uit die skrif. En dan sê hy, dit wat julle gesê het, wat julle aanvoeling is in hierdie situasie, en dit wat die getuienisse vir ons sê, nou hoe dit lyk waar God werk, hoe klop dit alles, hoe korrespondeer dit met die woord? En dan haal hy vir hulle gedeelte uit Amos 9 aan, vers 11 en vers 12. Waarin hy die gedeelte aanhaal waar die Here eintlik sê, hy het vir hom 'n volk uit die ander volke bymekaar gemaak, uit die heidene nasies. En hulle moenie verhinder word om na hom te kom nie. En dan bevestig hy eintlik daardeur, dit was presies God se plan van die begin af. So hoekom sal ons 'n las op mense begin bind wat God nie op hulle bind nie? Sy gevolgtrekking is dis: kom ons aanvaar hulle soos hulle is. Hulle hoef hulle self nie te laat besny nie. Want jy word gered op grond van jou geloof in die genade wat deur Jesus Christus ons in raak. Maar dan bedink Jakobus hom gou so 'n bietjie. En dan sê hy, daar is daarom tog so vier goedjies wat belangrik is. En dan haal hy hierdie vier dinge aan, nee, die offervleis wat nou afgod geoffer is, wat onrein is, so ek is nog nie helemaal seker of hy sy eie reëls so 'n bietjie oortree nie, maar hy sê, kom ons sê dit minstens vir hulle, en dan diere wat verwig is, dan net die goeie beleid dat die mens dit eet nie. Dis grillerig en is verkeerd, en bloed, ag, bly maar weg van bloed af.
dit hoort ook nie so nie. En ja, wat een sedelose lewe is pas glad nie. So kom ons sê net hierdie vier goed vir hulle. En dan raak het duidelik dat daar so soort van een wye instemming, een eenparige besluit is, dat dit is wat hulle sal doen. Maar in plaas van dat hulle net vir hierdie mense in Antiochië en in Klein-Asië brief skryf, stuur hulle sommer afvaardiging ook saam. Hoe mooi is het? Want eintlik sê die kerk in Jerusalem, wat grotendeels uit Jode bestaan, vir die mense in die heiden, nasies wat gelowige geraak het, ons sien julle as ons broers en ons susters. Julle is deel van ons. Daarom is het so al versoenende uitreik na hulle. En dan sê hulle ook sommer in hierdie brief vir hulle, ach, verskoon toch hierdie mense wat daar by julle met hierdie stories aangekom het, want hulle het verseker uit hulle beeld gepraat, ons het hulle nie gestuur nie. So moet nie vir julle steur aan die wette en reels wat hulle op julle kom afforceer nie. Is eintlik een mooie story. Nadat die gemeente gemeenskaplike konsensus gekry het, lever hulle geloofsonderskeidende uitspraak. So waarop kom hierdie uitspraak neer? Wat is die vrug van die besluit wat hulle geneem het? Eenvoudig, dat mense vir God aanvaarbaar is soos hulle is. Ach, Paulus sê dit nogal mooi in een later brief wat hy geskryf het aan die Korintiërs, in 1 Korintiërs 7, sê hy, jy weet, jy moet in die omstandighede bly waarin jy was toe die Here jou geroep het, moet nou nie een rebel raak nie. As die Here jou geroep het terwyl jy een slaaf was, bly maar een slaaf en dien die Here as een slaaf. Moet nou nie probeer beklei omdat jy nou gelowige is, dat jy vry man raak nie. En dan noem hy nog so 'n paar voorbeelde, maar eintlik sê hy net, onthou, maak jy saak wie jy is en hoe jy lyk, en wat die taal jy praat en wat jou gebruik is nie. Jy is welkom soos jy is. Want dis vir jou wat Jesus gesterf het. En daarmee sê hy, moenie laat enige ander groep eintlik, en dis waarop het neerkom, begin nie wesenlike wette en reels afforceer op gelowige kinders van die Here nie. Belangrik. Want weet julle, ons het baie keer vooroordele in ons agterkoppe. Goed waarmee ons nie kan saamleef nie. Maar wat hierdie besluit sê is, moenie jou vooroordele op ander mense wat nie soos jy lyk of dink of is nie, afforceer nie. Want almal is vir Jesus aanvaarbaar soos hulle is. Hy het vir hulle gesterf en hulle word gered op grond van hulle geloof en sy genade alleen. Dit is so 'n belangrike ding om te onthou, ook in die tyd waarin ons leef. Broers, sisters, dit is omdat mense ongeduldig geraak het met medegelowiges wat nie soos hulle dink oor goed nie, dat daar so 'n horde van kerke is. En is een van die goed wat ek glo die kerk voor verantwoording gaan doen, wanneer hy voor die regterstoel van die Here staan. Want elke nuwe kerk is nog 'n stuk skeer in die een kerk van Jesus Christus. So daarom moet ons leer om van mekaar te verskil sonder om te skeer. Sonder om kwaad te raak. Maar om ruimte te gee. Jy raak deel van God se koninkryk deur geloof alleen.
So, wat is die waarheid? As jy moet voel vir die borrels, klink bietjie anders as ek het sê nie. Borrels, soos julle sê. Wat is die borrels wat vir jou die waarheid wys? Daar is vier goed wat ons hier kan uithaal. Soek die Here se aangesig. Hy het nie net die waarheid alleen nie. Jesus is ook die waarheid alleen. Die tweede, kyk 'n bietjie waar hy werk. Kyk wat gebeur waar hy werk. En dan help jy hulle dit vir jou die waarheid wys. Die derde ding, gaan maar terug na die skrif toe. En gaan toets dit wat jy leer aan die skrif. En kyk of jy vrede kry. En as jy nog nie vrede kry nie, kyk 'n bietjie om jou. Kyk om julle. Kyk om julle. Sien julle nog mense in die kerk? Dis meerder gelowiges. Dis mense wat die Here vir jou gee om saam met jou te soek na die waarheid. Deel jou ongemak met hulle. Ons is vir mekaar gegee. Kom ons onthou dit. Ek hoop jy het iets geleer van geloofsonderskeiding. Smaak ons oor toe. Here, ons moet erken dat ons baie keer wens, ons het 'n spesiale rooi telefoon gehad. Daai een wat net een knoppie het, wat sê hemel. Dat ons kon bel en 'n helder, duidelike antwoord by u kry. Maar Here, u sê vir ons, u gee vir ons genoeg riglyne. U het vir ons Jesus gegee, u het u Gees vir ons gegee, u het u woord vir ons gegee. U gee vir ons medegelowiges. U gee vir ons 'n intieme verhouding met u self. Die vryheid om op u moeder se skoot te kom klim, soos die psalmskrywer sê. En teen u bors te leun en by u vrede te kry. Leer ons, Here, om ons waarheid op die regte plekke te soek. Dankie dat u ons deel maak van 'n omgee gemeente, omgee kerk, waar ons na mekaar omsien, na mekaar liefhet. Help ons om met pad saam te stap. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Herman, jou beurt, jy kan maar vorentoe kom. Herman gaan met ons praat oor die Eliza Jo projek. Herman, en dan kan jy hier so kom staan. Jy kan hom vat as jy wil. So. Kan ek hom al laat loop? Die, ja, ja. Ja, goeienaand. Is dit reg? Kan die reg goed maar loop, nee? Jy wil hom ons nou laat loop? Ja. Oké. Okay. Maar nie so vinnig nie. Hy gaan te vinnig. Gaan hy te vinnig? Ja. O, maar dan moet ons hom maar net weer laat loop, is al right. Oké. Goeienaand, broeders en susters. My naam is Herman Lindhout. Ek is een Hollander. Julle kan het verstaan, hoop ek. Dit was eindelijk my plan om ietsie te vertel oor ons project, maar dominee het eindelijk gesê, jy moet ook eindelijk jou story vertel. Ek wil eindelijk ietsie besê oor hoe God ons Suid-Afrika toegestuur het. Ons het in 2016 het ons besluit, my vrou en ek, om een jaar van ons leven te gee voor jongkinders in een kinderhuis, hier in Cordes Bay. Net om dankie te sê voor die tyd dat God ons gehelp het
toen mijn pa is overleden, ik was 7. En elke week was dat geld in die brievenbus, ik weet niet hoe jullie dit noemen, niet, brievenbus, dat ons geld had om inkoopjes te doen. Elke week was dat genoeg geld om kost te kopen, om kleren te kopen. Maar ons had niet geweerd wat ze mensen had het gegeven. We hadden het zomaar net, skelm, in die nacht, in die aande gegeven. Ze ons had niet geweerd wie om te bedanken, niet, om dankie te zeggen. Toen besluit ik en mijn vrouw om een jaar van ons leven te geven. En ons had zomaar een jaar gedaan. Ik had afgevat van mijn werk en mijn vrouw werd afgevat. Ons kinderen zetten ons samengebrengd en ons had zomaar gegaan. En toen zo weer die laatste maand heeft ons een plan geschreven voor die kinderhuizen om ietsje te doen voor de jong mannen, jong vrouwen, wat net op die straat zit. Wacht voor een nieuwe gangster, bende of een prostituut of iets. Net op de wacht om geschiet te worden of ander goed. Toen werd ons dit gepresenteerd voor die kinderhuizen en die kinderhuizen zeiden voor ons niet. Ons gaan dit niet doen, niet. Dit is niet ons, ons project, niet. Ons is voor kinders, niet voor jong mensen. En het was zo op ons hart om daar voor die jong mensen iets te doen, dat ons rarig door elkaar was. Dan kan je twee goedjes doen als je door elkaar is. Je kan een lekker bottel wijn drinken, of drie. Of je kan gaan bid. Ons heeft uiteindelijk al bij gedaan, maar niet zo bij je wijn niet, maar wel bij je gebid. En ons heeft net van God gevraagd, zie ons alsjeblieft, wat moet ons doen? Moet ons Holland toe gaan, weer gaan werken? Of moet ons Suriname toe, Indonesië, India, Makisaki, maar wijs ons die pad. En die volgende ochtend ga ik weer werk toe en ik ontmoet een vrouw, wat niet geweerd heeft van ons plannen niet. En ze zei, je moet zo en zo toe gaan, want hulle nodig jou. Ik zei, maar hoe kom? Toen zei ze, ja, hulle willen een project beginnen voor jong mannen, jong vrouwen, om een opleiding te geven, om iets te doen met hulle levens. Zo vinnig antwoord had ik nooit verwacht niet. Dit was zo'n warm dag in mei. Jullie kennen die warm daar, dat die wind lekker warm is. Ik heb hoendervlees gekregen, want ik heb niet geweerd. God antwoordt om 8:30 in die ochtend, nadat je gebid hebt. Het was niet mijn plan om dit te delen met jullie niet. Maar ik denk het is voor jullie belangrijk om, nou, stories van mij, van een jong man, ik is 40, te horen hoe God werkt. En God werkt niet zomaar makkelijk niet, want het was niet makkelijk om alles te verkopen in Holland niet. Want we zijn toch teruggegaan Holland toe, een jaar, alles verkopen en ons goedjes gevat. En nou is onze toekomst eindelijk hier. Maar ik weet niet voor hoe lang niet. Maar God werkt. En het is bijna belangrijk dat je achterom, het zijn jouw paakje stap. Het is niet makkelijk niet. Hij beloofde niet, dat gaan zo rechtuit en daar is niet bergen en niet valleien niet. Het gaan door die wereld, door al die moeilijkheid. Nou, ons project. Oké, hierdie ding het nou baie vinniger geloop as wat ek het gedink, jy was net van plan om een baie kort ding te doen, en dit is nie wat hier so vinnig loop. Maar het lyk my, het was so verkeerd, nee. Ek is jammer. die slides is eigenlijk niet zo belangrijk nie. Los hier die in maar. Elisaio. Elisa is die profeet, zijn naam is aan God gewij, van God. Jo is een jongster, een jong man voor God, een jong vrouw voor God. Hier zien ons gangsters en ons eigenlijk wil ons jong mannen opleiden om niet meer een gangster te wezen, maar om homzelf te leren kennen. Ik zie hier die diamant, dominee heeft hem ook gewijs. Ook in die townships is baie diamanten. Maar je moet hulle net zoeken. Maar hulle is eindelijk allemaal diamanten. Maar je moet hulle net mooi wrijven. En ook een kans geven. Wat baie belangrijk is, is dat je voor jong mannen, jong vrouwen zegt, jij hebt iets goed gedaan. Want hulle is dit niet gewoon niet. Want hulle slaan elkaar. Ik heb het nou vanmiddag nog gezien daar in die township. Hulle had ingekregen wat ietsje gesteeld had. Ik is blij. Ik lijk niet zoals hom niet. Met zo'n kop was uit elkaar amper. Dit is wat ons wil. Ons wil eindelijk jong mannen, ons leiden hulle niet erg op in een vakgebied niet. Ik doe baie tuindiensten en ik leer hulle saaikjes te planten en te oes en al die goedes. Maar het is baie belangrijk dat je hulle eie waarde geeft.
Dit is wat ons eigenlijk proberen, om de diamant piekje te wrijven dat hij gaat blinken. Maar dat willen we ook zelf zien, willen blinken. Het gaat nu allemaal bij je vinnig, maar ik heb ook niet, ik heb 50 minuten, hè? Vijf. ons is nou bij die kinderhuis langzaam het ons een stukje grond gekregen waar ons nou kan wie is, maar ons gebruikt dit. Dit is niet onze niet. Ze ons wil gaan bouwen, een stukje nieuwbouw. Dit is eindelijk wat ons toekomst voor nou die eerste twee jaren, eerste jaar, die focus is om een stukje te gaan nieuwbouwen, om hier die jongmannen te gaan opleiden. Ons heeft al lekker successen gekregen, ons heeft ook bij je minder succesvolle groetes met hulle gedoen. Maar ik heb gezien met eigen oor dat het zo belangrijk is dat dat jobs is wat hulle kan doen, dat ons tuindiensten beginnen. Nou wil ons ook zelf ons eigen gebouw bouwen, waar ons eindelijk baie goed is voor nodig, materialen, mensen. Zo als er enige iemand is wat ons kan helpen om die andere jongmannen en jongvrouwen te helpen met hun leven, wat hun eindelijk makkelijk is om, een leven van stil is makkelijker dan een leven van werk. Om hun dit een kans te geven, om een perspectief te geven, toekomst te geven. Zo, als er enige iemand is wat weet van, oké, daar is mensen wat ons bakstenen kan geven. Of iemand wat baie goed is in bouw en techniek en weet hoe om iets te doen. Alsjeblieft, laat het ons weet. Maar wat nog meer belangrijk is, dat is, onthoud die story van die botte wijn en dat gebed. Alsjeblieft, bid voor ons. Bid voor de projecten van Helderberg Uitreik, waar hier die gemeente ook deel van is. Het is ons project, van ons allemaal. Niet mij en mijn vrouw niet, het is van ons allemaal. Zo die gebed, ik denk als ons besluit om vandaag net te bid voor Elizaio's gebouw, kan ons volgende week bouwen. Ik geloof dit. Ik zal hier nog zo een beetje rondstappen in die kerk. Jammer voor mijn door elkaar praatje, maar ik wipe het eens een beetje duidelijk. Baie dankie. Je is recht, Herman, baie dankie. Dankie dat je gekomen bent. So jy kan, jy is ook genooi vir sop en brood in, hierso in die sysaal hoor. So jy kan saam met die mense kuier en as daar van julle is wat vir hom vra het, vra gerus. Julle kan hoor, mense kan hom actually nogal volg, jy weet. Ek trek so my op bene, ja man. Dankie dat jy hier is en baie seën op julle werk. Ek sal vir Liesel vra dat sy die lysie van goed wat jy op die slideshow het, dat sy dit op ons afkondiging sit, sodat die mense dit ook beskikbaar het en dat hulle dit rustig kan deellees en met jou contactgegevens. So baie dankie dat jy hier was. Ja, jy kan. Kom ons sluit af met lied nummer 471. Ons soek die aangezicht van die Heere.
Wat is God bezig om te doen? Wat er ligt laat die woord hierop val? Praat daarover en doen saam. Die genade van ons Heere Jezus Christus en die liefde van God ons Vader, die gemeenskap van die Heilige Geest, sal met elkeen van julle wees en bly.